Goed, het jy jou diagram geteken? Kom ek wys julle hoe ek dit sou doen. Begin met die asse van die grafiek, op die vertikale as het ons prys, en op die horizontale as hoeveelheid. Nou, vertikale as, plot ons prys. 1, 2, 3, 4, 5, 6 en dan 7, en dan natuurlijk op die horizontale as die hoeveelhede. Van 2, 4, 5, 8, 10, 12 en 14. Dis ons beginpunt. Ons het gesê die tabels het ons bepaalde prys, hoeveelheid, kombinaties. En die moet ons nou hier gaan plot. Prys van 2, prys van 7 word geassosieer hoeveelheid 2. So teen 'n prys van 7 gaan die hoeveelheid gevra 2 wees, met ander woorde hierdie punt. Teen 'n prys van 6 is die hoeveelheid gevra 4. En so kan ons aangaan. Prys van 5, hoeveelheid gevra 5. Prys van 4, 8, 3 en 10, 2 en 12 en dan 1 en 14. Ons laaste prys hoeveelheid kombinatie. As ons dan hierdie punte verbind, gee dit vir ons die vraagkromme. Ek hoop jy nou lyk min of meer soos myne.